Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Toe ek nog 'n jong man was en ons is in die weermag hier in die 70er jare, toe kry ons op 'n stadium ruitverwysings. Dit is roetes wat vir jou aangedui word wat jy nou met 'n kompas moet volg. En dan as jy so 'n groep van 10, 15 ouens en dan moet julle nou hierdie roete volg, dan vat hy jou van een punt na die volgende, en dan bring hierdie roete jou terug basis toe. Maar dit is normaalweg so 'n halwe dag plus 'n stap om hierdie roete te voltooi. Maar saam met ons in ons groep was so jong mannetjie. Ek sal nooit vergeet nie, so kort enetjie met sulke bakbene. En hy was alwetend, hy het alles geweet. En hy het gesê, man, volg my net. Ek gaan julle die pad aanwys. Volg my. En nou ja, ons het hom toe nou gevolg en op een stadium toe kom ons by die rivier. En ons sê, man, dit kan nie wees dat ons deur die rivier moet gaan nie. Dit is definitief nie moontlik nie. Ons sal nie so verwysing kry nie. En ons het toe nou met hom gestaan in Redekabel. En die uiteinde is, ons het toe nou nie sy roete gevolg nie. En toe ons uiteindelik kyk, toe besef ons is so ver van die roete af. En ons het toe nou uiteindelik na donker, het ons in die basis ingekom. Toe het hulle al gedink om 'n soekgeselskap bymekaar te kry om ons te gaan soek. My vriend, die beste persoon om te volg is Jesus. I'm following Jesus each step of the way. As ons hom volg in alle opsigte, gaan ons nooit teleurgestel word nie. As ons hom volg, dan gaan hy vir ons die roete aangee. Volg die pad wat hy vir jou aandui. En ek kan jou verseker, jy gaan by jou eindbestemming, die hemel, uitkom, daar waar ons saam met hom gaan feesvieringe hê. Follow Jesus each step of the way. Herlewingsgroete.